So my eindtyd uitkyk is baie, baie belangrik. Want dit wat ek glo oor eindtye, wat ek geleer is oor die jare, wat uit Amerika hoofsaaklik uitkom, wat hoofsaaklik vals was, het my eindtydsiening kom bepaal. En nou dat sekere goed begin prominent raak op sosiale media en deur die media bekend gemaak word dat daar gaan nou 'n derde tempel gebou word en nou is die oorlog juis aan in Iran, want hulle wil die hele moslimwêreld op so 'n plek kry dat Israel kan vergroot, sy areas kan vergroot word, maar dat hulle ook die tempel wat in die moslimtempel kan tot niet maak en 'n derde tempel oprig, want dit is die Jode se hele uitkykpunt, dit is hulle hele doel, dis hulle hele missie. En dis baie belangrik dat ons verstaan waaroor alles gaan en waar pas die kruis van Golgotha in hierdie hele prentjie in.